Nog 'n vriend van ons in die musiekbedryf, Christian Baartman, is hier vanmôre en hy sing vir ons sommer so 'n mengelmoes. Ons het net 'n medley of net wat hy wil. Op hierdie stadium, gaan weet ek net, vissie vissie, ons wil saam kuier. Hier is Christian Baartman. O, ek wil see toe, vis vang elke dag. Ek wil see toe, wie uit my mag lag, elke liewe aand braai, door die hane kraai. Ek wil laat lê in die oggend en loop jol in die aand. Laat lê in die oggend en loop jol in die aand. As jy klaar op die water is, dan sê hy: "Hey, hey, vissie, vissie, is tyd, vissie, vissie, vir 'n byt, vissie, vissie, kom uit, vissie, vissie, hey, hey, vissie, vissie, is tyd, vissie, vissie, ons wil nou huis toe gaan." 5 uur in die oggend en die boot is geprep. Ja, oor die brandersmanne klou aan die dek. Lyne is uit en die uur is hoog. Al wat ek soek is 'n vis in die oog. Hey, hey, vissie, vissie, is tyd. Vissie, vissie, vir 'n byt. Vissie, vissie, kom uit. Vissie, vissie, hey, hey. Vissie, vissie, is tyd. Vissie, vissie, ons wil nou huis toe gaan. My vriend, het is so lekker, lekker energie wat jy vir ons weer saamgebring het. Hoe gaan dit met jou? Nee, baie goed. Jy kan maar sien. Spek vet en gesond. Ah, jy's Ek kan nie reg. wag vir Januarie nie, want ek moet 'n bietjie gewig verloor. Dis tyd. Maar jy gaan nou nie laat Desember in jou pad staan nie. Nee. Kyk, nee, glad nie, glad nie, glad nie. Baie lekker liedjie wat jy vir ons saamgebring het. Waar het die hele idee van hom vandaan gekom of het jy sommer nou in die spur of the moment gedink hier gebeur het? Nee, kyk, ek het so 'n paar jaar terug by die Sodwana se Billfish Cup gaan sing. En toe die man aan my daar gevat op die diep see en toe het ek verlief geraak op die ding. En dit is nou ongelukkig as hy gogga jou byt, is jy in jou kanon in. Ek sit toe so eendag, is in my beurt vir die troon en ons jag 'n bietjie marlyn en hy wil nie byt nie, jy weet. En ek sit daar so, maar ek raak kwaai. Want dit is duur om uit te gaan en so 'n paar bokke. Jy moet iets En ek terugbring. skryf toe hierdie song, "Vissie Vissie kom nou, kom vissie vissie." En ek en my groot vriend Fat Man, ek sing toe vir hom die ding. Hy sê, "Wag, hierdie kan 'n song wees." En ek en hy skryf die ding klaar. So hy kom die 12de Desember uit. Ag, lekker. En hierdie EP ons drop nou Vrydag, drop ons nou hierdie enetjie. So almal wil 'n huisie by die see van 'n ou Koos kom by. So almal wil 'n huisie by die see. Maar ek het daar rock version van hom gedoen. Hoe lekker. En dan see toe, wat nou, jy's nou klaar met die jaar, jy wil nou graag aanbeweeg, jy op vakansie hou. Dis waar see toe gaan. En dan 12 Desember kom die liedjie Vissie Vissie saam met Fatman uit. Nou doen ek, onthou jy Zirk Berg se huisie by die see? Ja. Ons sê nie, praat baie oor hom, daai man nie, maar Maar ou Zirk, hy was 'n legende in sy eie reg. Huisie by die see, waar we gaan almal droom, daai enetjie. So lekker, lekker vakansie albumpie wat ek gaan uitbring. En met wat, so 5 liedjies meer? So daar's 4 op hierdie enetjie en dan het ek 'n verrassingkie wat so Kersfees uitkom. Ah, jy sien, jy's altyd die man met die verrassings. Altyd die man met die Verrassings oral. verrassings. Altyd, altyd. En ek meen dis vir jou lekker om te werk na soos 'n vakansie toe. Alles het nou die see vibe en alles het daai gedagte. En dan begin jou brein op loop gaan en hier sit ons nou. Ek weet nie van jou nie, maar hierdie jaar was rof. Dit was 'n deurmekaar jaar. Rowwe jaar. Ek weet nie hoe julle dit vind nie. Vir my was dit 'n weird jaar. Alles het so deurmekaar geloop. Dinge wat moes vinnig wees was stadig. En die einde het hy baie vinnig gegaan. Ek is doodmoeg. Ek is nou reg om vir 3 dae te gaan lê en slaap. En so hierdie album is eintlik meer vir my as vir julle. Ek praat eintlik met myself. Maar dis lekker. Ek meen en omdat jy dit nou so geniet, nou is dit daai vlammetjie wat brand by jou en nou word dit 'n vuurtjie ook by ons. So, Verstaan jy? dis vir ons baie baie lekker. Gaan jy hard werk oor Desember of gaan jy 'n bietjie meer rustig wees? Ek is 'n bietjie meer rustig. Ek gaan so 'n bietjie in Knysna, daar doen ek 'n vertoning in Jeffreys Bay, het ek so 'n vertoningkie of twee. Plettenberg Bay so enetjie. Maar die meeste van die tyd is ek maar by die see. Ek mik om 'n bietjie Sodwana toe te gaan, Januarie se kant toe, as die meeste mense nie eers gaan. So ja. Jy wil gaan vir daai byt byt vissie vissie byt Verstaan byt. jy, Dis verstaan hoekom jy na die Sodwana se kant toe So gaan. ek moet nog my marlyntjie uittrek. Is nou al 3 jaar. Hy kruip vir my weg. Maar ek gaan hom vat. Maar hoe is dit dan as jy nou weet hoe lank jy gesukkel het en dan as jy 'n week of twee weg is, dan sien jy weer skielik 'n foto van hierdie ou wat nou Weet jy wat is maar die ergste nie? Ek is al seker, ek wil nou nie jok nie, maar ek is seker al 12 keer uit nê, maar dis elke keer iemand anders se beurt op die troon. So vriende en familie, die troon is nie waar jy poefie nie. Ekskuus jammer. Dit is waar jy sit as jy die vis wil uithaal. Ja, dis daai stoeltjie agter haar. Ja, want jy moet hom so draai. In elk geval en my goeie vriend Ampie, hy's vreeslik, Ampie de Pre, hy's baie hy raak vreeslik vinnig seesiek nê. Hy gaan een keer uit, sy beurt op die stoel, pa, trek hy een uit, onmiddellik. Ek raak soos, hoeveel keer moet ek uitgaan voordat ek my marlyn kan kry? Ek meen, hoeveel keer? Nee. Maar die manne van Bakgat en Ripshaw daar by Sodwana, hulle help my mooi. So ek seker ons gaan ietsie reg kry. Ek sal ook eendag 'n bietjie daar by jou uitval en saam met jou. Ja, jy moet kom, is lekker hoor. Hoorie, jou gedagte en goed is om ook 'n bietjie meer gereeld saam met ander kunstenaars te werk. Is dit die planne wat jy het vir volgende jaar? Ja. So ek skimp nog met een van die Good Morning Goeiemôre manne om saam met te sing. Ja. Ek weet nog nie, maar so maar kyk of die mense, as die mense genoeg druk op sit. Maar ja, ek probeer soveel as moontlik collaborations, wat is in Afrikaans? Kollaborasies. Ja, samewerking, goedjies doen. So ek het nou saam met Ampeer ding gedoen, ek doen nou saam met Fat Man 'n ding. Hy's nou Thin Man. Ja. Ek is sy ander study, ek probeer. Of hy's nou net man. Hy's nou net man, jy weet. Alles wat hy verloor het, ek weer gevind. Yeah. So daar's 'n paar lekker goedjies op pad. Daar's 'n paar lekker goedjies op pad. Ek probeer soveel as moontlik. Jy weet, soos dit is so lekker om saam met ander kunstenaars te werk, want jy voer van hulle energie en hulle kreatiwiteit af. En vice versa, né? Vice versa. Hoorie, maar baie baie dankie dat jy hulle vir ons gebring het vanmôre, dat ons weer op jou knoppie kon druk en jy gesê het jy is graag hier. Christiaan Baartman, kyk gerus uit vir sy nuwe musiek is oor Kersfees. En dan is dit ook nou tyd vir ons om te groet wat vandag aan betref. Onthou van daai 8 dubbelkaartjies wat ons het om weg te gee vir die Noord tot Suid vertoning wat 21 November by the Theatre of Marcellus Emperor's Palace gaan plaasvind. Besoek ons sosiale media's om in te skryf daarvoor. Môreoggend is ons klokslag terug. Ons hoop jy het 'n heerlike dag van my en die span. Lekker dag. En maak mooi hoor, maak mooi.